Volgende op Skemergrond. Meryl sê sy het gedink Cheryl en Roan gaan saam opeindig. Wat? Roan wat skielik so nice is, voel hy skuldig. Hendrik het baie foute gehad, maar hy is hom nooit. Hoe seker is jy daarvan? Hy was 'n sagte mens. So jy glo liewer 'n vrou wat soveel dinge vir ons weggesteek het. Jy praat nie so van my vrou nie, hoor jy my? Ek wil nie hê enige iets moet tussen ons kom nie. Hulle sê dit gaan nie lank verloor en beïnvloed nie en dat dit lank gaan vat. Dink jy ons moet bekommerd wees, Manfred? Dit is onregverdig dat daar altyd aandag op ons familie is, meer as ander. Soos jou ma sal sê, dis die prys wat ons moet betaal omdat ons leiers in hierdie gemeenskap is. Jy weet hoe afhanklik ek van jou af is. So hou op om vir my weg te stoot. Bly asseblief. Ek sal vir jou en Josie sorg. Ek sal hy samples kry. En die risk is alles myne. Die lou sal nie eers weet nie. O, en een laaste ding. Dirk mag nie weet nie. Ek weet jy drink om te vergeet, om te verdwyn, maar dit gaan jou einde beteken. En Josie verdien beter. Ek is 'n goeie ma. Hoekom voel dit vir my asof hy hierdie vroumens bankrupt? Mami, wag eers. Hoekom is hy so betrokke by Josie? Is Chelsea. Sy het nie gisterand huis toe gekom nie. Sy is nie by family of vriende nie. Sy's weg. Weg? Wat bedoel Auntie? Elke keer as ek my family legacy probeer herbou, gebeur iets. Dinge gaan draai. Ek is nou in jou span. Ek moet dit nou sê voor my moed my begewe. En die keer gaan jy nie om my vraag dans nie. Jy skuld my die waarheid. Waarvan praat jy?